Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat ons vanaand die voorreg en die verantwoordelijkheid het om met die woord bezig te wees. Maak dit die aand waar die Heilige Gees ons in die waarheid lei. Maak dit die aand, Here, dat die woord ons pad sal verlig, die dag van die Here as de ware vandag sal wees, soos wat U sê elke keer, en dat Here, U woord ons lewens ryk en diep sal maak in U teenwoordigheid. Ons vra dit in die naam van Christus. Amen. Ons het vir mekaar gesê dat Openbaring 20 vanaf daarby vers 15, 11 tot 15 draai die wêreldgeskiedenis bring Johannes ons tot by die einde van die eindtyd. Hoofstuk 20 vers 11 tot 15 is die groot dag van die Here. Die profete in die Ou Testament het gereeld daaroor gepraat, die dag van die Here, volgens Maleagi in Hebreeus die Yom Yahweh, die dag wanneer Yahweh verskyn, die God van alle gode, die ware God, die lewende God. En wanneer die dag van die Here aanbreek, dan sidder die nasies en val almal voor hom in aanbidding neer, dan rol die heelal op en God vervang dit met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, soos wat ons verlede week met mekaar bespreek het in ons vorige sessie. Die nuwe hemel en die nuwe aarde breek aan. En ons het 'n greep gaan maak in hoofstuk 21 van hierdie nuwe hemel en nuwe aarde. En verrassend genoeg het ons gesien dat die hemel en die aarde in die eerste plek nie 'n plek is nie, maar 'n persoon. Dis vir Johannes baie belangrik dat ons weet wie is wie in die nuwe Jerusalem en wat is wat. As dit sin maak. Wie is wie? Bedoelende, jy moet eers weet wie is daar op die nuwe aarde en in die nuwe Jerusalem. En dit is God en die Lam, verseker die Gees ook van die Here. Maar Christus die Lam en die Vader, God op sy troon is daar en almal wat gemerk is deur die Lam, wat sy naam op hulle voorkoppe het en wie sy naam in die boek van die lewe staan. So dis die plek van veiligheid. Dan hoor ons ook so 'n bietjie, hoe lyk hierdie stad? Johannes vat ons in hoofstuk 21 so 'n bietjie van 'n berg af, dan kyk hy so in die stad in. En ons sluit nou aan by hoofstuk 22 vers 1 tot 5. Waar Johannes ons al hoe nader, hy begin so in die middel van hoofstuk 21, vat hy ons so in die nuwe Jerusalem en hy is op 'n berg. Nou kom hy so af, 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 af. Dis amper asof jy, as ek het so mag sê, van so klompie 1000 voet afkom na so 3 voet, na grondvlak. Dis soos 'n vliegtuig wat vir die landing inkom. Die detail raak al hoe meer. Jy sien al hoe beter. Hoe hoër mense in die lug is, hoe meer landskap sien jy. Hoe laer jy inkom, hoe meer detail. Nie waar nie. En Johannes vat ons in die detail van God se nuwe stad, in die eerste 5 verse van hoofstuk 22. Toe wys hy my 'n rivier met water van die lewe. En dit lyk vir ons, hierdie rivier vloei reg deur die hoofstad, met as te ware 2 kante, want soos wat ons die teks lees, dan sien ons dat weerskante, hierdie water wat daar deur die stad vloei, deur die middel van die straat, hoor ons in hoofstuk 22 vers 1, kom uit die troon van die Lam. Nou die beeld water is baie belangrik in die Bybel, nie waar nie, die water van die lewe, die boom van die lewe, die nou is dit die rivier van die lewe. Ek lees al, ek het die afgelope tyd al 'n paar studies gelees, wat vir ons vertel, dat een ou het so ver gegaan, het jaar of 2 terug, om te sê, die volgende wêreldoorlog sal oor water gaan. Water, daar is te min water vir almal op die planeet, vars water. En waar iemand, 'n typiese persoon in die eerste wêreld, 200 tot 300 liter water gebruik, het 'n typiese persoon in die derde wêreld 4 tot 5 liter water per dag beskikbaar. So die groot behoefte aan water. Maar in die nuwe Jerusalem is daar genoeg water. Dit stroom uit die troon en dit kom van die Lam af. En is toch belangrik, die beeld, ek dink ons moet ook baie keer
die beelde niet te ver lees nie, en ander kere moet ons ook weer die beeld verstaan. Johannes wil niet zeggen die waterdam op nie, hy gebruik graag ook in die Johannes evangelie die beeld van water wat beweeg, water wat vloei, stroom. Het is niet een dam nie, dit is een stroom, die water, dit is een rivier, vloei. Dit korreleer met Jezus' woorden, onthou jy in Johannes 7, daar in vers 38, die wat in my glo, soos die skrif sê, strome water sal uit hulle vloei. So, die hemel het nie met respect gesê, wil nie die klem maak, dis 'n opgaardam wat nooit leeg word nie, dis vars water wat vloei, aanhoudend. Dis God, levende water in oorvloed. En dan, hoor ons die troon van God en die lam. Nou die troon, die beeld troon, is in die taalkunde, as julle nou dalk lief is vir taalkunde, die taalkunde leer ons, dat daar, en jy ken die woord baie goed, dat daar iets is soos metafore, maar daar is ook iets wat ons noem metonieme. Een metonieme is iets wat vir iets anders staan. As jy die uitdrukking hoor, 10 Downing Street, die Withuis, dan weet jy onmiddellik, dit staan nie vir 'n huis nie, dit staan vir die Amerikaanse regering of die Britse regering. Die troon is ook so metoniem. Die troon staan vir God. So as jy hoor die troon, dan weet jy, dis God die Almagtige aan wie alle mag behoort. Dit is die metoniem vir die almag, die regering, die ewige heerskappy. So die troon verteenwoordig die levende God in sy almag. Goed, en dit bring ons dan by vers 2, in die hoofstraat van die nieuwe stad. So ons kom van boaf, ons het gekyk waarvan is hierdie stad gemaakt, sy 12 poorte, sy 12 fondamente, wie is allemaal welkom in die stad, en nou hoor ons dat daar ook een boom van die lewe is. Weerskante van hierdie rivier, hoor ons een boom van die lewe, en so jy het hierdie rivier van lewe, en die boom van die lewe, wat jou aan Genesis herinner, nie waar nie. So wat kry jy in Openbaring? Die opneem van Genesis, van die paradys. In die begin het God die boom van die lewe daar gesit. Dit bly 'n vraag, dit is nogal technisch, of daar twee bome is in Genesis. Boom van kennis van goed en kwaad. Maar feit is, daar is een verbode boom, waaraan mense nie mag geëet het nie, in die tuin van Eden, in die paradys. En ewe skielik is die boom terug. Die verbode boom. Die boom van die lewe. So dit is duidelik, dat Johannes vir ons wil sê, Openbaring is Genesis 1 en 2, is die verhaal, ons is terug in die stad, maar ons is terug in die tuin. Maar dis meer, dit is dit en meer. So die klem van sowel die boom as die rivier is lewe. Die punt van hierdie boom is dat hy 12 soorte vrugte dra, elke dag van die, elke maand, en daar is genesing oor ons in hierdie boom. Bedoelende, daar is genoeg kos. Daar is genoeg kos vir allemaal. Onthou die mense wat heel eerst hierdie tekst lees, dink aan arme mense, wat van die hand na die mond leef, wat nie weet waar môre se kos vandaan gaan kom nie, wat vanavond honger gaan slaap, wat kinders het, wat sê, pa, waar gaan ons kos hê? En hulle lees hierdie boek, en hulle hoor, daar gaan 'n dag wees, dat die Here ons honger gaan wegvat, ons dors vir altyd gaan les. So, dit is 'n geweldige beeld wat jou vooruit laat kyk, na die levende Christus, as die een, uit wie die levende water kom. En moet nooit dink, die boom en die rivier staan apart van God nie. Dis nie, dit is uitdrukking van die lewe van God, wat voortvloei. God, wat die nuwe Genesis laat aanbreek. Vers 3, daar is niemand wat vervloek is nie. Onthou jy, uiteindelik toe die eerste mensepaar Adam en Eva oortree het, gesondig het, was daar 'n vloek op die slang.
Ons hoor in vers 3, daar is geen vervloekte in die nieuwe stad nie. Dit herinner jou aan die slang van Genesis. Die slang wat God vervloek het, wat die mensepaar verlei het. Daar is geen kans, met ander woorde, wat Genesis gaan herhaal nie. Dus, geliefdes, is Openbaring 22 meer as Genesis 1 en 2. Dit neem Genesis 1 en 2 op. Die einde is meer as die begin. Dit is nie terug na die begin nie. Dit is die begin en meer. O ja, daar is een boom. O ja, daar is een rivier van lewe. O ja, soos in die Eden paradijs, die rivier en die boom. Maar daar is niks wat vervloek is, wat in die stad van God kom nie. Want die troon van God en die lam is daar. Dit was nie in Genesis die geval nie, nie waar. Godse troon was nie in die tuin nie, nie waar nie. God het, soos ons onthou in Genesis 3, is het vers 7, hy het kom wandel in die tuin. Hy het as te ware afgekom uit die hemel, om te kom loop, saam met sy mense. Maar nou is God self in ons midde. Immanuel, die groot verwachting van die Matteus evangelie. Ons sal sien, ek sal opvang, maar as ons later die evangelies na bekyk, elke evangelie het een sekere lijn, al vier evangelies wat hulle loop. Daar is vier evangelies, omdat die story van Christus, die verhaal van Christus, die ware narratief, te groot is om net een keer te vertel. Ek sê altyd, a story so great that I had to tell it four times. Ek het dit in New York geleer, want die ouwe sê ons New York, New York, die stad in die stad. En dan sê hulle altyd, a city so great that I had to name it twice. Ek sê, Jesus, a story so great that I had to tell it four times. En elke evangelie vat jou uit die ander hoek uit na ons Here Jesus toe. Dit is soos die diamant van God. En dan draai Matteus om so, en dan kyk jy op hierdie hoek na Jesus. En dan draai Lukas om so, en dan kyk jy. So Matteus in elk geval. Matteus wil sy evangelie omring met Immanuel. Nie waar nie, hy is die Immanuel evangelie. Daar in hoofstuk 1 is het vers 7. En die jong meisie sal een kind in die wereld bring en julle moet hom Immanuel noem. Dis Matteus alleen wat hy beklemtoning maak. En hoe sluit Matteus 28, 19 en 20 af? En ek is by julle, al die dae. Dis Immanuel. So Matteus se raam, die raam om hierdie prachtige skildery van die Here wat hy vir ons gee. In Matteus, as ons Matteus lees, is Immanuel. Dis precies wat Openbaring vertel, dis Immanuel. Hy is by julle. Al die dae tot die einde en van die einde af tot in ewigheid, Immanuel. Die lam is daar. So ons hoor twee dinge, daar is nie 'n vervloekte in die stad nie. En hierdie is vir my baie mooi. Toe ek het lees, ek het nie besef nie, tot ek het in my voorbereiding soms so na die Griekse tekst sit en kyk. En dit het my nogal verras, dat ek hoor dat Godse slawe sal om in die stad aanbid. Nou hoekom verras het my, want ek sou verwag het, Johannes sou hier gesit het, Godse kinders. Dis die natuurlike. Want dis mos nou Godse kinders verhaas. Dis sy volk, het hy in hoofstuk 21 vertel. En dit het my so oomblik omkant gevang. En dit het my opgewonde gemaak, want ek weet, kerk weet het nie aldag nie, lyk my. Maar ek weet, die gunsteling term wat Jesus gebruik in die Markus evangelie vir gelowig is die woord doulos. Ek weet, die gunsteling term wat Paulus vir homself gebruik, is die woord doulos, slaaf. O, hy is een apostel wat sy funksie betref, maar hy loop nie rond en sê, julle weet, ek is Jesus een apostel nie. Hy sê, ek is een slaaf van Christus. Hy sê vir die Korintiërs, daar in 2 Korintiërs 4, ek is julle slaaf terwille van Christus. So, wanneer Paulus om teenoor Jesus positioneer, is hy Jesus een slaaf. Wanneer hy vir die mense sê wat Jesus van hom verwag, is hy sy apostel. Hy is die een, die gesant, die gestuurde, want dis wat apostolos eintlik beteken, ek is een gestuurde van Christus, maar wanneer ek myself teenoor Christus positioneer, is ek sy doulos, sy slaaf.
Ja, ja, Paulus weet, hy is een kind van God. Maar hy besef, hy is onder Christus. En ek moet sê, dit is nogal een ding om te aanvaar. Want hou julle Jesus, ons, as jy nou die Markus evangelie lees, nou weer Markus se kyk op Jesus. Jo, dan wil Markus dit baie kere sê. Vooral in Markus 8 tot 10, daar vanaf vers 16, wanneer Petrus Jesus bely, 26, daar, excuse Mark, ek dink nou Matteus 16, daar van Markus 8, daar by vers 24 verder. Dan uiteindelik tot in Markus 10, dan sê Jesus, wie groot wil wees, moet almal sy slawe wees. Hy sê, kyk na die seun van die mens, hy het nie gekom om gediend te word nie, daai Markus 10, 45. En nou, in die nuwe Jerusalem, is ons nog steeds die slawe van God. En wat doen een slaaf? Wat doen een antieke slaaf? O, dit is eenvoudig, jy doen wat jou meester sê. Dit is nie ingewikkeld nie. Jy doen wat jou meester sê. So as jou meester sê, spring, spring jy. Dit is dit. Maar hoor nou, wat is die opdrag in die nuwe Jerusalem? En sy slawe sal hom aanbid. En dit is een baie mooi Griekse woord. Dit is die Griekse woord latrioein beteken letterlik, dit is amper priesterlike aanbidding. Dit is nie net aanbid nie, dit is amper die funksie wat die priesters gedoen het. Dit is die geleide Griekse woord van priesterlike aanbidding. So jy is een slaaf wat soos een priester is. So God sê, weet jy wat, jou werk, want mense vra nou wat ons nie weer Jerusalem doen, nee. Nou hoor jy, jy gaan een slaaf wees. Ty ons gaan sê, nee, ek was nou lang genoeg hier op aarde, maar jy gaan een goeie slaaf wees by die Here. Jy gaan die werk van een priester doen. O, jy gaan lof na God toe dra. Jy gaan hom aanbid. Jy gaan in sy teenwoordigheid wees. Jy gaan in die nuwe stad loop wat oop is. En jy gaan nie net Sondag om aanbid nie, dit is jou werk as jy daar is. En dan, vers 4, dit is een baie belangrike woord. En hulle sal sy gesig sien. Sy prosopon, die Griekse woord prosopon beteken gesig. Net een keer, as ek nou vinnig kan onthou en ek kan verkeerd wees, maar net een keer in die Nuwe Testament, voor die wederkoms, word die woord gebruik, laat iemand Christus se gesig sien. En dis Paulus. Hy sê daar in 2 Korintiërs 4, hy sê daar in vers 1 tot 6, hy sê hy gebruik 'n prachtige beeld, hy sê, God wat in die begin lig uit donker gemaakt het, het in ons lewe lig laat skyn. En dan vertaal die vertaling dit, om ons te verlig met die heerlikheid van Christus. Maar daar staan in die Grieks, toe ons die prosopon van Jesus gesien het. Nou prosopon beteken, soos ons na mekaar kyk, face to face, gesig tot gesig. Nie deur die internet nie, nie deur 'n foto nie, een op een, oog tot oog, oor tot mond. Julle verstaan, dis gesig. En die hele Bybel het die versigting, al die gelowiges, om God te sien. Onthou jy Eksodus 33? Die groot man, die groot leier van die Ou Testament, die grootste leier van God in die Ou Testament, Moses. Eksodus 33, wanneer hy al lank met God wandel. Mens sou nie verwag het, in die sekere sin, Moses sou dit vra nie. Wat vra hy vir die Here? As ek jy net mag sien. As ek jy net mag sien, Here. En dan kom hy al lang pad met die Here. Dan het hy al in die tabernakel tyd met die Here deurgebring. Dan het die Here al met Moses gepraat, waar ons ook in Exodus 33, soos 'n man met sy vriend, as ek jy net mag sien. Vannag vorentoe, Johannes 14, ek dink vers 8, ons Here Jesus het laaste donderdag aand, hy is besig om sy disciples sy finale gesprekke te hê, die kruis is net daar. Wat sê Jesus? Wat vra Filippus? Dis dan wanneer Jesus sy groot woorde sê vir sy disciples, moenie bang wees nie. Ek gaan weg, maar moenie bang wees nie. En dan sê hy vir hulle, ek is die weg en die waarheid in die lewe, die groot vers wat ons met soveel reg so van hou. En dan vra Filippus vir hom, wys ons wie?
die Vader. En dit sit Jesus so vir 'n oomblik omkant. Hy sê, ek is al so lank by julle, Filippus. En hy vra dit, ek is al so lank by julle, my woorde moet vir jou oortuig, dis God. Maar dis die diepste sig van 'n mens, om God te sien. Het julle al agtergekom in ons is bevoorreg, is mense wat regtig baie van meer van musiek weet as ek vanavond hier. Maar ek kom agter in ons musiek ook, is daar 'n diep smag na die Here. Nie waar nie. I go to the garden alone, I walk with him and I talk with him. Daar is hierdie diep verlange om meer van die Here te hê. En musiek is een van die maniere aanbidding. Ek dink aan die psalms. Is dit psalm 1 of 43, soos 'n hert wat smag in dorre streke, psalm 63. Hoe ek verlang om in die Here se teenwoordigheid te wees, om voor hom te mag staan. Michelangelo, as hy sy groot dakfresco verf in die Sistijnse kapel, dan smag hy dat die vinger van God net aan die mens kan raak. Hoe ons verlang na God. Om by God te wees. Hoe sê die psalmskrywer daar? 'N uur in die voorhoewe is beter as 1000 daar buite. O, as ek net by die Here kan wees. Hier is die ding. Die Bybel sê daar gebeur twee dinge in 'n gelowige se lewe. En hierdie is vir my belangrik, net om dit aan te noop. Jesus sê vir ons oor en oor, Johannes 5, Johannes 6, ek is die brood wie lewe gee. Ek is die water. Wie my geëet het sal nooit weer honger word nie. Wie my gedrink het sal nooit weer dors word. Bedoelende, ware verlossing. Maar hierdie beelde, moet dit nie verwar daarmee nie. Jy verstaan, hierdie beeld sê, Jesus is genoeg. Maar die beeld word ook anderster gebruik in die Nuwe Testament, en in die Ou Testament, dat daar by die gelowige se lewe, 'n dieper dors en 'n dieper honger is. Al is jou honger versadig, ek het niks meer nodig as Christus nie, maar ek het meer van Christus nodig. Maak dit sin? Ek het niks meer as Christus nodig nie, maar ek het meer van Christus in my lewe nodig. Christus is genoeg, maar Here nog van U. As dit sin maak. So, my honger is versadig, maar Here ek honger na U. My dors is geles, U is genoeg, waaragtig, U is genoeg, maar kort meer. Dis die stryd. En uiteindelik die vraag van alle gelowiges, sal ek God sien? Sal ek die lewende God sien? God waarsku vir Moses in Eksodus 33, wie my sien, sal sekerlik sterf. Ek is te heilig. Maar in die nuwe Jerusalem, waar die Heilige Gees jou inbring, en hulle sal God se gesig sien, sy prosopon. Dis 'n geweldige teks. Ons almal, en hoor mooi, hulle almal, daar staan nie sekere gelowiges nie. Met groot respek geliefdes, daar is nie 'n bodorp en 'n onderdorp in die hemel. Daar is nie senior Christene wat meer vir die Here gedoen het, wat nader aan die Here is en om meer kere kan sien nie. Daar staan die hoofstraat is oop. Hulle sal God sien. Hoofstuk 21 het dit gesê, hy wat oorwin, kry alles. Daar is nie rangordes, jy kry klein huisiekie en die ander kry 'n groot kathedraal nie. Dis 'n dwaling wat die katolieke vir baie eeue in ons kele afgedruk het, en ek sien baie protestante nog sluk, van hierdie saints, nee, die heiliges, wat nader aan God sit, en dit het hulle weer by die ou jode oorgekry. Van die ou joodse rabbies in die apokaliptiek het geglo, daar is so rangorde in die hemel. Jy het eerst die aartsengele, wat naast aan God sit, dan het jy die aartsvaders, dan het jy die profete en die heiliges van die Ou Testament, en dan kry jy die gewone mense. So daar is hierdie rangorde. En toe die katolieke gekom, en toe verklaar hulle sekere mense, saints. Hulle het die term van ons afgesteel. Geen protestant wil eintlik meer van hom of haarself praat as 'n heilige nie. Het is jammer, want dit is nie in die eerste plek 'n ethiese term nie, dit is 'n verlossingsterm. God noem gelowiges heiliges. Nou het ons gesê nie, ek sal besluit of ek heilig is, afhangende van wat ek doen of nie. Het jy die verskil gehoor? God noem jou heilig in die Nuwe Testament, in die eerste plek. Dis iets wat God jou toereken. Dis iets wat hy jou noem, omdat hy jou gered het. Alle gelowiges, al Paulus se briewe, ek dink op een na, al sy briewe,
geroepe heiliges in Korinthe, geroepe heiliges in Thessalonica. Ek het so een keer een experiment gedoen, so 2-3 jaar terug, het ek vir al my vriende, ek het dit al vertel, vir een jaar lang, as ek vir die e-posse stuur, dan sê ek, heilige so en so, heilige Johan, heilige Chris. Dan sê jy, ons my later, wat is hierdie ding van heilige? Ek sê, wanneer laatst jullie die Nuwe Testament gelees, ouwens? Dis hoe Paulus al sy briewe begin. Nee, maar ek is nie heilig nie, ek sê, God verskil. God verskil. Hy noem vir die Korintiërs wat in sonde leef, heilig is. Een tweede lyn is, word heilig. 1 Petrus 2 vers 9 en 10. Levitikus, wees heilig want ek is heilig. Maar gelowiges sal God sien, gelowiges is slawe en hulle is heiliges. En God se naam is op hulle voorkoppe. O, hier is baie belangrik. Gelowiges het altyd 'n dubbele merk in Openbaring. Almal het ons vir mekaar gesê toe ons hoofstuk 13 gelees het, kry koue koers en angsaanvalle oor die 666. Christene weet meer daarvan as van God se merk. En dan sê ek altyd vir myself, gedorie waar, hoe is dit moontlik? Dat mense altyd weet van die 666 merk en koue koers kry, as iemand 'n SMS hier rondstuur of 'n e-posie of ergens op Facebook sit, daai nommer kom nou weer. Dan slaat Christene daarom vir jou dekking. Maar niemand is opgewonde as Christus sê, ek merk my kerk, my ware kerk. Reg deur Openbaring, hoofstuk 7. Ons word verseël. Onthou julle, ons gaan nou kyk. Ons word verseël, alle gelowiges, die 144.000, die volle kerk, word verseël. Hoofstuk 11, die twee getuies, se name is in die boek van die lam. Hoofstuk 3, ons name is in die boek van die lam. So, God merk dubbel. Hoofstuk 14, God se naam op ons voorkoppe en ons name in sy boek. So God het 'n dubbele merksisteem. Ons het net in die vorige hoofstuk gelees dat ons name in die boek van die lewe en nou hier weer 'n keer dat God ons gemerk het en dat sy naam op ons voorkop is. So tot by die wederkoms en verby sal God se naam hier sien. Sal God se naam hier staan. Ek weet nie of ek dit mag sê nie, maar ons almal is getatoe. God het sy naam op ons geskryf. Daar het jy dit. En as jy eendag by die Here kom, sal jy dit sien. Nou moet jy so vat en sê, Here, u naam is op my voorkop. Ek glo dit, maar Here, ek wil dit graag ook sien. Daai tatoe is nog onsigbaar. Julle verstaan wat ek bedoel, God se merkteken, sy uitkenningsteken, hy het ons almal gemerk. Ons is gebrandmerkt, is geskryf deur die bloed van die lam. En dan hoor ons weer een keer, wat hoofstuk 21 ook gesê het, daar is nie lig nodig nie, lig en lampe is uit. Dit is belangrik, dat die ware lig, wat die wêreld verlig, is nou in die stad, is in die kantoor, is in die huis, is in ons lewe. En God, die Here God, sal hulle lig wees. En dan hoor ons van hierdie slawe, hulle sal heers. So, ons is nie net slawe en priesters nie, maar ons is ook konings. Ons sal heers vir ewig. Slawe, priesters, konings. Nie nodig om meer 'n profeet te wees nie, nie by Jerusalem nie. Nie waar nie. Daar is niks profeties meer nodig nie. Slawe, priesters en heersers vir ewig. En tegnies eindig Openbaring se Openbaring daar. Dit sluit die Openbaring af. Johannes vat ons ander kant die wederkoms, trek die gordyne eentjie oop, kyk deur die sleutelgat en ons sien die wie's wie, die wat's wat en die hoe hoe. Wat gaan ons doen, die hoe's hoe, wat gaan ons daar doen? En ons sien ons gaan God aanbid en ons gaan in sy teenwoordigheid lewe. Kom ons blaai bietjie terug. Kom ons vra vir onsself. Ons het deur hierdie boek getoer, gereis. Hier en daar aangeland in 'n hawe. By sekere tekste langer stil gestaan, by ander tekste korter. Hoekom het God hierdie boek vir die kerk gegee? Wel, soos ons die heel eerste keer vir mekaar gesê het, nie om die kerk te verwar nie. Dit doen die kerk vanself met hierdie boek. Iemand het een keer vir my gesê, ek verwar hulle met Openbaring. Ek sê, kom ons kry ons feite reg, jy is verward oor Openbaring, moet nie my blameer nie.
Ek kan nie aan verantwoordelikheid aanvaar as 200 ouens jou verwar het en ouens versies gryp en daarmee hardloop en spook, spook en bang maak skree nie. Ek kan nie, omdat ander ouens droog maak, sê dis okay nie. Ons roeping is om God se woord reg uit te lê met verantwoordelikheid, tot eer van die Here. En ons het vir mekaar gesê, God het hierdie boek aan die kerk gegee om vir die kerk te wys, Christus die Here is op sy troon, vandat hy in die hemel ingaan, tot by die wederkoms en verby. En dis die verhaal, Openbaring is die verhaal van Christus die Here op sy troon. Nie in die eerste plek van Satan en van monsters en van drake en van profesieë en eindtyd. En het hy nou gepraat oor Saddam Hussein of het hy nou gepraat van bloedmane bo Jerusalem? En was het toe nou die 666 dalk nou Hitler of is het dalk toe nou P.W. Botha gewees in my studente daar? Of wie is dit toch nou? Hy is nie hier om vir jou een klomp vraag te vraag, probleme te skep nie. Dit is een boek, een beeldryke taal, symboliese taal, bendetaal, ons noem het apokaliptiek, maar om jou in te vat, want Johannes het nie taal nie. Hy moet oor God praat, en hoe praat jy in Afrikaans, Engels, Grieks, Hebreeus, oor God, as jy hom sien, jy kan nie. So hy gebruik die taal van die Ou Testament en die taal van die symboliek, van edelgesteentes enzovoorts, om te sê wat hy sien. Maar het wil primair sê, Christus die Here. Ons het, en ons vat sommer die Bybel in ons stap so, ek gaan sommer net so saam met jou, net so greep maak uit elke hoofstuk. In hoofstuk 1, Johannes is op Patmos, hy is een gevangene. Doe met Johannes is die keizer, hy regeer 81 tot 96, een wreedaard van een keizer. Hy laat homself aanspreek, soos wat die standbeeld wat aan Efese vir hom opgerig is, wys, as Dominus et Deus, Here en God, Meester en God. En in sy tyd is daar vooral in Wes-Asië, in die westelike deel van die Romeinse Ryk, groot vervolging teen die Christene. En Johannes word die persona non grata, die apostel. Hy word verban na eiland Patmos. Hy is op hierdie stadium waarskynlik die enigste oorblywende apostel van die Here. Paulus is vermoor al die ander. Johannes het alleen oorgebly. Ons weet Johannes leef tot kort in die begin van die tweede eeuw. Hy was vir meer as 30 jaar op pad in Efese en nou is hy gevangene uitgeban. En hy weet sy laaste tyd en dan verskyn Christus aan hom op die dag van die Here. En Christus, as hy aan Johannes verskyn, Openbaring 1 vers 10, dan met respek. Onthou Johannes was die apostel wat saam met Jesus op aarde geloop het. Dit is hy wat langs die see van Galilea gehoor het hoe Jesus omroep, vir hom en sy broer Jakobus, volg my. Dit is hy wat daar was in Markus 9, toe Jesus van voorkoms verander het op die berg. Dit was hy wat daar was in Markus 5, toe Jesus sy hand in die doderyk gesit het en die ou dochterkie van vraag sê Talita Koem, haar lewend gemaakt het aan Kapernaum. Dit was hy wat nie weggehardloop het nie, die enigste disipel wat by die kruis geblei het. Hy en die vrouwe. Vrouwe was nie so bang soos die mans nie. Petrus het daar met verrekijkers gestaan en kyk, en Johannes en die vrouwe was by die kruis. Daar het hy gehoor, in Johannes 19, hoe Jesus vir sy aardse moeder Maria sê, daar is jou kind. En het Johannes uiteindelik die groot leier van die kerk geword in Efese en daarna. En nou sien hy Jesus en soos, daar is niks familiariteit nie. Dis die opgestane Here. Hy onthou vir Maria Magdalena, daar in hoofstuk 20 van Johannes evangelie, dat sy hom wou omhels vir Jesus bedoel ek. En Jesus sê, wacht Maria, ek ga na my vader toe. Ek is die Here. Versigtig. En daarom val Johannes soos die dooie neer. Hy sien, dis Christus. Dis die Here wat die sewe sterre in sy regterhand hou, wat uit sy mond te skerp swaard kom, hy besef, dis die Here aan wie gegee is, alle mag in die hemel en op die aarde. En Johannes, hy is een gevangene, hy is een ou man. En Christus verskyn aan hom, en hy sien die heerlikheid van die Here. Ek is die eerste, Johannes moet nie bang wees nie, want toe hy vers 17 en 18, ek is die eerste en die laaste, en die lewende, ek was dood, en kyk, ek leef, in ewigheid. Ek het die sleutels van die dood
en die doderyk Johannes. Ek is van die begin tot die einde. Ek kan die dood open toesluit. Nie die bose nie, nie Domitianus nie, nie die sataniese magte nie, Christus. Skryf op. En Johannes, dit gaan beeldspraak wees. Vers 20, hier is die verborge betekenis vir die eerste een. Jy sien 7 sterre in my hand, 1 vers 20. En 7 goue lampe. Die 7 sterre is die leraars, 7 lampe is die 7 gemeentes. So Johannes, jy gaan 'n bietjie jou kop moet gebruik. Ek geef jou beelde, geef jou simbole. Jy moet gaan dink. So Christus homself sê vir Johannes, ek gaan vir jou die eerste 2 leidrade gee. Die rest moet jy nou gaan interpreteer. Nogal interessant. Want openbarings is ingewikkeld. Jy moet 'n bietjie gaan kyk terloops, kantlyn opmerking in die Ou Testament. Elke ou wat openbaring sien, kry dit amper verkeerd. Selfs Petrus kry dit verkeerd in die Nuwe Testament. Sy laag gaan afsak in Handelinge 10. Openbaring kom nie met instruksies, interpreteer dit so nie. Maar Jesus sê vir Johannes, ek gee vir jou die leidrade. Wat jy my regterhand sien, is my leiers en my gemeentes. Johannes, kom ons gaan kyk. Hoofstuk 2 en 3 vat ons na die 7 gemeentes toe. Wat Johannes waarskynlik ook self almal baie goed geken het. Hy hulle geplant deur Paulus en ander ouens, Pergamum, Smyrna, Efese, van die bloeipunte van die vroeë kerk. En dan het Christus 'n brief vir elke gemeente. Hoofstuk 2 en 3. En hy vertel vir hulle, hy kom doen as te ware huisbesoek. Christus loop so tussen al sy gemeentes rond. En vir elke gemeente kom vertel hy wie hy is. Dan kom vertel hy wat hy gesien het in die gemeente. En dan roep hy die gemeente op tot 'n bekering. Dit het ek vir julle, dit het ek teen julle. En gewoonlik sluit dit af met 'n belofte. Hy wat volhard, hy wat oorwin, sal dit alles kry. So Christus is besig om sy aardse kerk te besoek. En vir Johannes te sê, ek weet presies. Dink maar aan die gemeente daar in Laodicea, in hoofstuk 3 daarvan af vers 14. Laodicea, die klein gemeentekie daar tussen die groot rykes, wat naby Hierapolis gelê het, net so teen Hierapolis en Kolosse. Laodicea, die gemeente wat baie ryk was, maar wat slegte water gehad het. En Jesus stap daar rond en hy sê, julle is amper soos julle water. Julle is nie warm nie en julle is nie koud nie, julle is so frank, julle is so swalerig. Mens wil julle uitbraak. Maar voor ek dit doen, sê Jesus, raak julle aan om kom koop by my. Ek het goud, suiwer goud. Ek het klere, julle dink julle klere, met julle ryk stad. Ek het beter klere, spierwit klere. Ek het ware goud. Ek het oogsalf. Julle dink Laodicea, want hulle het oogsalf verkoop, Colurion, dis goed. Ek het beter is, ek kan julle vir altyd laat sien. En dan staan ek by die deur en ek klop, 3 vers 20. By my gemeente, sien net, dis nie 'n sendingteks in die eerste plek nie, dis 'n kerkteks, ek klop by my kerk. En as jy oopmaak, ek kom met 'n mandjie kos. Julle het gehoor, julle maak my naar, maar weet julle wat gaan ek doen, ek gaan vir julle goeie kos gee. Ek gaan saam met julle fees hou. Maak die deur oop, en ons gaan fees vier. 7 gemeentes. Een na die ander. Johannes was daar in Efese, en net so naby daar was die eiland Patmos, Smyrna, bloeiplekke tot in die latere vroeë kerk, al die plekke. Christus skryf vir hulle. Christus die opgestane Here is op besoek aan sy kerk. En dan vat Johannes 'n reis van 'n ewigheid, 'n reis van 'n leeftyd. Niemand minders nie as die Heilige Gees daag op, in hoofstuk 4 vers 1, maak 'n deur in die hemel oop en sê vir Johannes, kom. So die enigste manier, hoe jy terwyl jy lewe in die hemel kan kom, is wanneer die Heilige Gees jou reisgids is. En die Gees neem Johannes onder sy vleuel, en in een oomblik stap Johannes in die beheersentrum van die Almagtige in. Hoofstuk 4, 5, 6 en 7 het ons vir mekaar 'n paar keer gesê, is eintlik openbaring. As jy 4, 5, 6 en 7 verstaan, is die res van openbaring uitbordier, uitbrei daarvan.
Hoofdstuk 4 en 5 vat jou in die hemel in. Hoofdstuk 6 en 7 vat jou op die aarde, van die hemelvaart tot by die wederkomst. En dit is waar Openbaring afspeel. Die groot vraag van hoofdstuk 4 is die wie is wie in die hemel? Wie? Janita Du Plessis, wie is die ruiter, wie is in beheer? Wie sit in die hemel op die troon? Wie is op die troon? En dan sien ons die troon van God. As Johannes instap, is dit nie 'n plek nie, maar dis wie daar is, God. Met die sewe geeste om sy troon, namelijk die Heilige Gees, want dit is symbolies. Johannes wil sewe gebruik om te sê die Gees in al sy volheid. En dan sien hy dis so spieelglad voor God se troon, soos 'n spieelgladde see. Satan is nie daar nie. Maak nie so nie. Soos die water maak, as die bose magte dit roer nie. En hy sien reënboog rondom God se troon. Dis maar sy manier om Genesis 6 uit te druk. Dis die God van die verbond, dis die ware God. Dis die God van Abraham, Isaac, Jacob en Noag. Die God van die woord. En hy sien 24 ouderlinge so reg rondom God se troon sit. En ons het gesien in hoofdstuk 21, dat die nuwe Jerusalem gebou is op die poorte en dat hierdie hekke daar is, die 12 stamme en die 12 apostels. So as jy 24 ouderlinge sien, dan laat dit jou dink aan die 12 stamme, dis sy beeldspraak, en die 12 apostels wat vir jou 24 gee, met ander woorde, die ware volk van God wat reeds in die hemel is. Waar is hulle? Rondom God. En ons het vir mekaar gesê, ons dit gesê het, sjoe, allemaal is even nabij aan die Here, want as jy jou wiskunde goed onthou en ek myne onthou, is alle punte op 'n sirkel. Sê, wat sê die wiskunde even nabij? Aan die middel. Die afstand is weg. Allemaal is nabij God. Ons sien, en dan begin ons luister, so eers help Johannes ons om te sien, ons sien die Almagtige, die Gees, ons sien ook die vier levende wesens, wat hy by Esegiel gaan haal, sy begin van die boek Esegiel, wat die vier windrigtings verteenwoordig, die skepping verteenwoordig, wilde diere, makdiere, lugdiere, seediere, alhoewel hulle nie allemaal net precies so gebruik nie, wil hy vir ons sê, die skepping is ook by God, want God is die skepper God. So daarom sien jy ook dat, soos ons gesien het in hoofdstuk 21, die skepper en die skepping by God is, dat hulle ook een stem by hom het. Soos die Ou Testament oor en oor sê, Micha, die berge sal uitroep teen julle. Soos die psalms oor en oor sê, dis die berge wat God se lof verkondig. Dis die donderweer wat sy almag uitbas syn. Skepping. Dan begin ons hoor wat gebeur. Ons sien, ons gebruik ons primêre sintuig saam met Johannes, hy laat ons sien in die hemel, en dan laat hy ons hoor. So saam met die sien, hoor ons hoe die hemelse skares voor God neerval, en hom aanbid. En ons hoor hoe hulle hom aanbid, heilig, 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 sing die hemelse skares, en dan sing die 24 ouderlinge, u is waardig, want u het alles geskep. Ons sluit aan by 'n crescendo van lof in die hemel. Ons sien die wie is wie, God, sy hemelse kerk, sy gees, sy engelemagte, hulle is allemaal daar, behalwe een persoon, Christus. En daarom het ons vir mekaar gesê, as jy Openbaring lees, moet jy hom so lees, want baie keer gebeur dinge so wat Johannes so vertel, maar die boek is ook geskryf as 'n spannende novelle. Dit is soos dat jy moet sê, Johannes, help my, waar is Jesus? Johannes, dit kan nie wees nie, waar is my Here? Ek sien hom nie, in die hemel nie. Kan het wees? Nou moet jy die vraag vraag met angst. Kan dit wees dat die graf vol is? Is Paulus, die ou Paulus, voordat hy tot bekering gekom het, dalk reg, Christus is dood. Waar is Christus? Is 1 Korintiërs 15 dalk waar dat as Christus nie opgestaan het nie, is my geloof nutteloos? Waar is Christus? Dit is die vraag. O, jy is opgewonde, want jy is in die hemel. Maar aan die einde van hoofdstuk 4 moet jy desperaat uitskree, Johannes, ek soek Christus. Waar is hy? Johannes sê, ek so bly het gevra. Hoofdstuk 5 vers 1, vat ons, even skielik sien Johannes, in Godse rechterhand, een boekrol. O, en dis een bekende beeld, dis die beeld van, ook van Esegiel,
En het kom ook uit die wereld van die tyd, dat wanneer een koning op zijn troon sit, het hy sy raadsplan. Of uit sy scepter. En hier sit God met sy machtige raadsplan. En onmiddellijk weet Johannes dit, is Godse plan voor die wereld. Dan kyk Johannes rond, en dan gebeur daar iets wat nooit weer in die hemel sal gebeur nie. Want as jy in die hemel aankom, jy gaan die boortjie sien. Huil verbode. Huil verbode. Ons sien die boortjies rook verbode, maar in die hemel gaan daar nog een boortjie wees. Huil verbode. Jy huil nie, jy huil nou klaar. So as jy wil huil, huil. Maar in die hemel is jou trane afgedroog. Johannes was die laaste huiler in die hemel. Hy bars uit en hy huil, een dam. Want hy weet, waar is my Here? Waar is Jesus? Net Jesus kan die rol oopmaak. Jesus het vir my gesê, toe ek saam met hom op aarde was, aan my is gegee, alle mag. En selfs Johannes is om die oomblik in een spanning. Waar is my Here? Waar is Jesus? Ek het by die kruis gestaan, ek het hom gesien opstaan, ons kon hom aan hom vat, waar is hy? Dis dan sy plek, sy huis, sy heimat. Hy het vir ons gesê, ek het die evangelie geskryf, as my werk klaar is, gaan ek terug na my vader toe, en ek gaan vir julle plek voorberei. En as die plek klaar is, gaan ek julle kom haal. Waar is my Here? Jy verstaan die spanning van hierdie boek, as jy hom reg lees. En terwijl hy huil, spring jy van die ouderlinge op, daar is so klein konsternasiekie in die hemel, moet nie huil. Daar is een leeuw op pad. Daar is een leeuw op pad, Johannes. Dan sê Johannes, o ja, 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 die leeuw van Juda, wat sê Genesis 39, die leeuw van Juda is op pad, die brullende leeuw. En dan kyk Johannes en dan sien hy een geslagte lam, sy groot beeld vir Christus in openbaring. Daar is die Here. Sien nou, stap Jesus in die hemel in. En dan weet ons precies histories, wat er oomblik is Johannes in die hemel. Wanneer kom Jesus in die hemel aan? Met sy hemelvaart. So God nooi Johannes vir die hemelvaart. O, hy het hom genooi, Matteus 28, vir die vertrek. Handelinge 1, Johannes was daar, onthou jy? Toe die engel gesê het, Handelinge 1, Lukas 24, die oorgang na Handelinge 1 toe, Galileese manne moet nie huil nie. Hy gaan weer kom, soos jy hom gesien het. Hy kom. Hy kom terug. Maranatha. Hy kom, jy kan het sing. Kom, Here. En nou staan Johannes en hy sien, hoe kom Christus. En die eerste ding wat daar gebeur in die hemel, daar breek een hemelse eredienst van astronomische proporties uit. Christus vat die boekrol, net hy kan. Niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kan nie. Hy neem dit uit God se hand. Hy neem alle mag. En dan begin die hemel sing aan hom wat op die troon sit en aan die lam. Behoort al die eer en lof en waardigheid. Christus die Here het die mag. Christus die Here het alle mag. En dan sien ons hoe al die 24 ouderlinge hulle krone af en hulle buig, want onthou hulle slawe. Ne? Konings, maar slawe. Nooit te groot om nie te buig nie, tot in die Nuwe Jerusalem, en tot daar in die hemel buig hulle voor God. Dan sluit die hemelse weermag aan, miljoene der miljoene engele, triljoene, eindeloos baie, voeg by alles in die skepping, besing die lof van Christus en God. En nou het ek die hemel gesien, die wies wie, die Vader, die Gees, ek weet waar as ek op pad teen, ek gaan rondom die troon sit, ek hoor wat doen hulle, maar die lewe gaan aan, bring Johannes my terug grond toe, hoofstuk 6 en 7. Hoofstuk 6, trek Christus die gordijn oop vir Johannes, wys hy vir hom in een hoofstuk van die hemelvaart tot by die wederkomst. O, dit is so belangrijk om dit raak te sien. Mis jy dit, mis jy openbaring, dat hoofstuk 6, die ruiters wat ry jou vat van die hemelvaart, en waar eindig hoofstuk 6? By die wederkomst. Waar begin hoofstuk 7? By die hemelvaart. Waar eindig hoofstuk 7? By die wederkomst. So jy kry twee kyke. Hoofstuk 6, die ongelovige wêreld. Wat gebeur vanat Jesus daar aangekom het, totdat hy weerkom op aarde? Wat gebeur in die nie-gelovige wêreld, hoofstuk 6? Hoe eindig die story van nieuwgelowiges? In een nete dop het jy een voelvlug oor die hele geskiedenis tot by die dag van die Here.
in die nie-gelowige wereld, hoofstuk 6. Hoofstuk 7, wat van ons? Ons hier op aarde, ons wat nog op pad is, ons wat die naam van die Here op ons lippe het, wat omloof, Here, hoe gaan ons dit maak? Hoe gaan ons dit maak? Hoe sal die dag van die Here vir ons wees? Hoofstuk 6 vertel van die vier ruiters wat losgelaat is. En die vier ruiters hardloop recht hier die geskiedenis, die vier perde en die ruiters. En hulle bring onderscheidelik geweldige vorms van lyding. Ons het vir mekaar gesê, die ruiter op die wit perd moet nie verwar word met die ware ruiter op die wit perd van hoofstuk 19 nie. O, dis Christus. Christus die Here moet die swaard, moet die naam op hom geskrywe, die godvreesende name van hoofstuk 19. Maar die ruiter in hoofstuk 6 het 'n swaard. Hy het anders, ach, pijl en boog. Dis 'n misleidende beeld, dis dwaalleer. Dis daai beeld wat Paulus gebruik vir die Korintiërs in 2 Korintiërs 11, dat Satan homself verander in 'n engel van die lig. Satan, ek weet nie in jou lewe nie, maar Satan kom nie na jou toe en sê met sy volle boosheid en sê, ek is Lucifer uit die hel, met daai skrikwekkende voorkoms van die draak, en sê, ek gaan jou versoek nie. Hy kom na jou toe in die vorm van 'n engel van die lig, wat die evangelie 30% afdraai. Ek moet nie so ernstig wees nie. Vertel iemand my vanoggend, skies net so iets persoonliks, ek in die week ergens 'n week van gebed gehou, sê sy buurman vir my, en vry jou bers, jy moet nie so regheid wees nie, dit maak ons te ongemaklik. Nou lag ons maar saam, sê ek, kom ons stuur vir daai ou maar 'n brandweer badgie, maar die vuur dood maak, sê van, ek probeer die regheid wees nie, ek probeer die woord van die Here sonder draaie verkondig, as dit regheid is, dan wonderlik. Maar hoe dit ook al sy geliefd is, dwaalleer versag die Here se woord, lyk soos die waarheid, maar dit is nie. En daar is 'n vaal perd en 'n swart perd en 'n rooi perd en dit bring hongersnood en inflasie en dood, tot by die wederkoms. Die Jehova getuies, hulle is op alles verkeerd, maar hulle is ook verkeerd dat die wêreld sal beter word. Hulle sê die wêreld sal op 'n dag beter word, dan breek die koninkryk van God aan. Paulus sê, dit sal erger word. Openbaring sê, tot by die dag van die Here, as God nie ingryp nie, die VVO gaan dit nie doen nie. Donald Trump gaan dit nie doen nie. Eskom nie, goed, los dit. Goed. Julle verstaan. God moet ingryp. Hy moet sy wêreld verander. En dan sluit hoofstuk 6 af, met die goddelose wêreld en die wederkoms is op hande. Die konings, klein en groot, en magtige slawe. Met eens is ons by die dag van die Here en hulle roep uit berge val op ons, heuwels bedek ons, vir die toren van hom wat op die troon sit en die oë van hom, van God op sy troon. Dit is 'n geweldige beeld, hoofstuk 6. Hulle roep die berge uit. So hoofstuk 6 vat ons deur hierdie ruiters, en dit vat ons vinnig vorentoe tot by die wederkoms. En ons is by die ongelowige wêreld en hulle skree, val op ons, vers 16. Bedek ons vir die oë van hom wat op die troon sit en die woede van die lam. O Jesus het sagte oë. O Jesus het liefdevolle oë, maar op die laaste dag kom hy as die seun van die mens. Onthou jy Markus 14, het hy vir die hoëpriester gesê, Toe hy vir hom gevra het, sê daar in vers 61, is jy die seun van hom aan wie die heerlikheid toekom? Toe sê Jesus, ek is, en jy sal my op die wolke sien kom, met al my engele. En toe sê die hoëpriester, jou godslasteraar. Maar hier kom Jesus, en sy woede brand teenoor hierdie mense. Die groot dag, vers 17, waarop hulle die oordeel voltrek het aangebreek, en nou, net soos hoofstuk 4, is daar hierdie massiewe spanningsmoment. Wie sal staande bly op die dag van die Here? Geliefdes, dit is so 'n mooi boek, en het breek my hart as mense die boek so versnipper. As jy hom so deurlees, het Johannes hierdie spanningsoomblikke. Jy lees tot hierso vir die eerste keer, en jy lees hy boek so deur, en jy sien allemaal val neer, en wil jy klippe moet hulle bedek, want God kyk vir hulle. En dan vra Johannes, wie sal staan op die dag van die Here? Dis waarmee hoofstuk 6 afsluit, die grootste enkele vraag, die laaste vraag wat oorbly in die heelal.
Die een vraag wat jy en ek moet antwoord. Van alle vrae, van die miljoenen vrae, en ek hoor, ek onthou nog, daar was een ou wat in my hoërskool daar gesing het, there are more questions than answers. En ek dink is dalk nou nog meer. So ons het al op school gedink, ons het het vir die onderwijzer ook gesê, het was nie geglo nie. Toe die onderwijzer ons een keer vraag, hoe kry ons die vraag verkeerd nie wiskunde, toe sing iemand van my liedjie, there are more questions than answers. Ons het gelag, die onderwijzer nie. Feite is geliefdes. Daar gaan een vraag oorblij. Wie gaan staan op die dag van die Here? Kan iemand staan? Want die jongens hulle le, hulle vlug, hulle kruip. Johannes, ek so blij het gevra, hoofdstuk 6. Gaan aan na hoofdstuk 7 toe. Hoofdstuk 7 vat ons weer terug naar die wederkomst, ach, naar die hemelvaart. Jesus is in die hemel, die lof het uitgebreek, hoofdstuk 5, en op dieselfde oomblik begin hoofdstuk 7 op die aarde, wat sy kerk betref. Ons lees op beeldryke taal, word daar vertel van die 12 stammen van Israel, hulle bestaan nie meer nie, hulle het verdwijn kort na profeet Hosea. Hosea is 'n 8e eeuwse profeet, die 10 stammen verdwijn in 721, 22, 21 onder die Assyriërs, hulle is weg, God rig 'n nuwe volk op, as 12 nuwe stammen, sy ware kerk, 144.000, in die hemel 24 ouderlinge, waarde is die ware kerk, 144.000, symbolies. Hulle word gemerk deur 'n engel, wat die winde vashou, voordat hierdie ruiters losbars, word Godse kerk gemerk. Alle gelowiges, ware gelowiges, wat sê, Jesus is die Here, wat het hier sê, en het hier sê, en het hier sê, met hulle lewe, is gemerk. Paulus weet dit, 2 Korintiërs 1, 2 Korintiërs 5, Efesiërs 2, ons is deur die Heilige Gees beseel. Sê Paulus. Hy gebruik ook die seal, die sfragis, die stempel. Nou kom merk die engel, zodat gelovig is nie, as hierdie ruiters losbars, ons uit die dood ry, en ons uit die hand van die Here uit ry nie. Want dis die vraag wat Paulus mee worstel, sal ons het maak? Die Filippense ons vra, Paulus, hoe sal ons het klaar maak? Dan sê hy, Filippense 1, God sal die goeie werk wat hy in julle begin het, wanneer klaar maak? Die dag van die Here. God maak klaar. God bly. God bly saam met jou. Jy is gemerk. En dan sluit hoofdstuk 7 af. Raai wat? Met die wederkomst. Want die vraag is, geliefdes, onthou jy, wie staan op die dag van die Here? En dan antwoord hoofdstuk 7 die vraag. Hoofdstuk 7, eweskielik is ons vanaf vers 9, en ons het vir mekaar daai het gesê, net om die 144.000 nie letterlik te lees nie, Johannes sê vir jou dis beeldspraak, hy sê vir jou in vers 9, dis 'n ontelbare menigte. So baie ons wat net die 144.000 lees het letterlik in vers 6, 7, maar vers 9 sê vir jou, hulle is ontelbaar, onthou dis beeldspraak vir Godse volle aardse kerk. Dit word weer in hoofstuk 14 gebruik. Hierna het ek 'n groot menigte gesien, hulle was van elke nasie, stam, volk en taal. Dit het ons in hoofstuk 5 gehoor. Hulle het wit klere aangehad, daar was palmtakke in lande. En ons hoor dat hulle het voor God en voor sy troon gestaan, vers 15. Hier kry ons die antwoord. Kan mense staan voor die Here? O ja, verseker. O ja, verseker. Wees hulle? Hulle het die wit klere aangehad en hulle het voor die troon, vers 9, en voor die lam gestaan, wit klere. En hulle het uitgeroep, vers 10, ons redding kom van hom wat op die troon sit en van die lam. En uiteindelik vra die ouderling vir Johannes, wie is hierdie mense? Dan sê hy, hulle kom, vers 14, uit die groot verdrukking, hulle het die klere gewas en dit wit gemaak in die bloed van die lam. O, dit is hulle wat staan. O, dit is hulle wat op die dag van die Here, die heerlikheid van die Here gaan belewe. Soos ons toe vir mekaar gesê het, en ek sê dit elke keer, ek moet dit elke keer sê, elke keer as ek hierdie beeld lees, sê ek, dit is vir my die mooiste beeld van die Nuwe Testament. Hoor dit weer een keer. Dit is die wat uit die groot verdrukking kom, hulle het klere gewas en dit wit gemaak in die bloed van die lam. Daarom staan hulle voor hom en voor die troon. Die bloedrooi bloed van ons Here Jesus was spierwit. Hoor jy die mooi? Die
bloedrooi bloed van Christus is as te ware die waspoeier van die hemel, wat jou was in die hemelse wasmachine. Die kruis was spierwit en daar staan die Here se kerk, spierwit. En dit wordt die beeld recht hier Openbaring van die kerk. Kerk is geklee in wit klere. Hoekom? Christus gee dit vir hulle. Die nieuwe klere van God, als je in hoofstuk 19 lees, die fijn wit klere vir die huwelik, is die klere wat Christus uitreik. Gewas in sy eie bloed, niet gemaakt door die lam. En dan staan hulle en dan hoor ons, net soos wat ons gehoor het in hoofstuk 21-22, son sal hulle nie meer brand nie en hulle sal verewig in die teenwoordigheid van die Allerhoogste wees. God sal hulle beskutting wees, die lam sal by hulle wees. Daarom geliefdes, en ek gaan dit daar, want my tyd gaan my nie toelaat om deur alles te stap nie, ek gaan net hier en daar een paar grepe nog maak, maar as jy hoofstuk 4, 5, 6 en 7 verstaan, staan die Openbaring. Dis hierdie boeiende verhaal van wie is in die hemel op die troon, God en die lam en die gees. Wat gebeur op aarde? O, dit gaan baie swaar wees. Maak geen fout nie. Daar is geen waarborg dat die reis van gelowige swaar gaan wees nie. Daarom het jy die hele tyd hierdie grepe. Daarom vat Openbaring jou na 'n paar bloeddorstige tonele toe. Soos hoofstuk 11, dat die bloed van die twee getuies op die strate lê. O, hulle die krag van die gees, maar hulle word vermoor. Daarom hoor jy in hoofstuk 13 dat hierdie sataniese diere, wanneer die Satan in hoofstuk 12 op die toneel spring en in hoofstuk 13 op gelowige sake is, dan hoor jy dat hierdie dier uit die see, dat hierdie dier gelowiges doodmaak. Daarom hoor jy in hoofstuk 17 en 18, wanneer die Satan nog een handlanger kry in die tyd op pad na die wederkomst toe, die bose vrou Babylon, dat haar brandstof die bloed van gelowiges is en overspel haar spel is. Dat sy gelowiges se bloed drink. O, daar is geen twyfel by Johannes. Gelowiges ly nie. Daar is geen twyfel nie. Gelowiges sterf. Gelowiges word soos diere behandel. Maar gelowiges sien die hemel. En daar is geen twyfel dat dit die teologie van die hele Nuwe Testament is nie. Paulus, op sy eie maniere, roep uit, ek dra die dood van Christus met my saam. 2 Korintiërs 4. Daar is geen twyfel nie, dat Petrus dit verstaan het. 1 Petrus 2 vers 18. Hy sê, Christus het vir julle hierdie voorbeeld gegee, dat wanneer hy het gelei, en toe hy gelei het, het hy nie terugbeledig nie, hy het nie geslaan nie, hy het sy lyding gedra. O, dit is die pad van die geloof, dat hier op aarde, is daar 'n beker om te drink, soos Jesus gesê het vir sy twee disippels wat in die eerste plek die sitplek in die hemel wil hê, julle sal my beker moet drink. Maar die Christene sien 'n beter wêreld, die Hebreërbrief. Ons sien 'n nuwe wêreld. En ek hoor Hebreërs 11 hier langs my. En ek hoor die getuies, die skare getuies van Hebreërs 11, die helde van ouds, Abraham, Isaac, Jakob, Moses, Elia, Jeremia, Paulus, Johannes. Ek hoor die kerk deur die eeue. Ek hoor my oupa en ouma en ek hoor jou oupa en ouma wat by die Here is, wat God vreesend geleef het. En hulle sit en hulle kyk na ons in 2020 en hulle sê, hou vas, hou vas. Hou julle oog op Christus, die begin en die volleinder van julle geloof. Hy is die een wat jou deur die lewe dra. Hy het gewen. En ek hoor hoe moedig die hemelse skare ons aan, want Openbaring 11 teken dit so, dat die gelowiges wat reeds by die Here is, as te ware die feesvierende skare op die paviljoen is, wat nou ons aanmoedig, wat oulaas deur die baan moet hardloop, wie se knie moeg raak. Dis Paulus wat nie in Korintiërs 9 vir die gelowiges sê in Korinte, moenie moeg word nie. Hy sê hy self oefen homself om elke hou raak te slaan, hy soos 'n atleet wat hardloop. Stryd is moeilik, gaan het swaar hê, soos Jesus self gesê het voordat hy gekruisig is. In hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Ek het die sleutels van en die dood en die doderyk. Ek het die mag van lewe en dood. Ek is die Here. Ek hou my kerk in my hande. Niemand sal hulle uit my hande uitruk nie, onthou jy Johannes 10? Niemand sal my kinders uit my hande uitruk nie.
niemand nie. Ek is die Here. En daarom wil die theologie van Openbaring vir my vertel van Christus wat gewen het, wat steeds wen en wat 'n fees vir my voor het. En Openbaring wil my oproep om dit te sien. En as ek dit nie kan sien nie, gaan my geloof gaan. Ek wil afsluit en as daar tyd vir 'n paar vrae. Johannes, Jesus het in Markus 13, in Matteus 13 gesê, toe die gelykenis vertel van die saaier of in Markus 4, dat hoe steiler die pad raak, hoe meer gaan mense geloof verloor. Sal mense ophou op sy pad wees. Hoe moeiliker het raak, hoe makkeliker is het om op te hou glo. Hoe donkerder dit raak in die wêreld, hoe makkeliker het is het om in die stroom saam te gaan. Hoe moeiliker het is om teen die stroom te swem, hoe moeiliker jou eie omstandighede raak. Hoe moeiliker is het, sê Jesus, sê Paulus, sê Petrus, om aan die Here vas te hou. En daarom is het nodig, dat jy Openbaring lees en elke dag in die hemel in kyk. Die elke dag sien waarheen is jy op pad, dat jy saam met Paulus inluister in Filippense 3 vers 20 om te hoor, ons is burgers van die hemel van waar ons Christus verwag. Dit het Paulus gedra, dit het Johannes gedra, dit het miljoene Christene deur die eeue gedra, daarom is die Christendom vandag nog hier. Dis die enigste godsdienst wat op die wreedste maniere ooit vervolg is, die Jode sê hulle is vervolg, Christene is in hulle miljoene al doodgemaak. En nog steeds is die Christendom hier. Was het nie Jesus wat vir sy disciples gesê het, sommer daar in Caesarea Philippi, toe Petrus vir hom gesê het, U is die Christus, toe sê Jesus, nie eers die poorte van die hel, van Hades, sal hierdie boodskap stil kry nie. O, en dan onthou ook die vroeë kerk wat gesê het, julle kan ons slaan, julle kan ons doodmaak, maar julle gaan ons nie stil maak nie. Julle kan my trap, julle kan my verneder, julle kan my in tronke gooi, julle kan ons koppe afkap, maar jy sal die boodskap dat Christus die Here is nooit stil maak nie. Sonder geld, sonder groot infrastrukture het die vroeë kerk gegroei en die wêreld oorgeneem. Ons is in 'n tyd dat ons weer nodig het om die Here beter te sien. Ons het beter geraak om moeilikheid te sien en probleme en foute as dat ons die Here sien. Ek het self gekies om my fokus te verskuif van alles wat verkeerd is en om Christus meer te sien. Dit bring groot vryheid in my lewe. Dit vra moed om elke dag my oog op Christus te hou. Mag weer dis verreweg die beste. Mag hierdie reis deur Openbaring vir jou 'n nuwe perspektief oopmaak. Mag jy die Here beter sien. Dankie, die opname sal so maart maand beskikbaar wees, dan kan jy dit weer kyk. Ek weet nie of daar vrae of opmerkings is nie, ek bedoel ek hoop so, asseblief. Nee, ons is al drie gelyk, het ek gesê. Nie gesê, daar is slawe en priesters en konings nie, Christene is al drie gelyk. So daar is nie 'n orde nie. Ek wou nou amper vir jou gevra het, waar staan dit? Want as iemand vir my sê, het staan iewers, dan skuld jy my om te sê waar. Maar ek gaan nie vir jou sê waar nie, maar dit staan iewers, jy is reg. Weet jy, die Bybel, kom ons vat 1 Korintiërs 3, waarop die katolieke en baie ouens vandag, ek hoor nou die dag kom iemand by my en sê, hy werk aan sy 7de kroon in die hemel, ek sê, jy gaan soos Daffy Duck lyk as jy 7 kroon op jou kop het. 1 Korintiërs 3, en daarop het die katolieke, hulle hele teorie van die vage vuur gebou, word daar gesê, waar Paulus sê, net voor in 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, ons is tempels van die Gees, sê, jy moet kyk hoe jy bou. Hy sê, party mense bou met hout, hooi en stoppels, en anders bou met goud, en ander, hy noem 3 edelgesteentes versus 3 nie edelgesteentes. Hy sê, op die laaste dag sal ons allemaal voor God staan, en dan sal ons beloon word. Maar hy moet baie mooi kyk, hy praat met die leiers daar, hy is nie besig om oor verlossing te praat nie, hy sê vir die leiers, julle moet mooi kyk, hy sê ek het die fondament gegooi, hy sê, Paulus het die fondament gegooi, dan noem hy van sy helpers wat na hom gekom het, hulle gaan verder, hy sê nou sit julle verantwoordelikheid as leiers hoe julle verder bou, julle kan kies om met hout, hooi en stoppels te bou, dit is nie vuurbestand nie, dit beteken as jy 'n vals geestelike leier is, dit is dieselfde taal van Esegiel,
Esegiel, sit 7 of 48, waar Esegiel 38, waar hy praat of 39 van die valse leiers, die valse herders, nee. 40 tot 48 gaan oor die nuwe Jerusalem by Esegiel, so dis vooruit. Maar waar Esegiel so waarsku teen die valse herders, Paulus doen dieselfde, hy sê, kyk hoe jy bou, want God gaan jou bouwerk meet op die laaste dag. Hy sê, as jy bou met edelgesteent is en goeie materiaal, sal dit vuur bestand wees. Hy sê, God sê jou nogtans red. So wat Paulus sê, daar is ook een evaluering van die werk, maar Paulus sê nie in 1 Korintiërs 3, daar is een rangorde in die hemel nie. Nee. So hy is bezig om die tekst, die katholieke het nie die tekst context gelees nie, toe begin hulle met een rangorde. Daar is een boedorp en een onderdorp in die hemel, en die saints is nader en alle ouwens. Jesus het die vraag baie mooi beantwoord. Ek sê altyd, as mens, nou sê nie maar, jy vat die Matteus evangelie en jy lees Matteus deur. Kom ons vat Matteus 5, dan sal Matteus sê, sê nie maar daar by vers 17, 18, 19, daar sal Matteus haar opmerking maak, Jesus sê, ek nie gekom om die wet en die profete te ontbind nie, maar om dit te plero oor, dit vol te maak. Hy sê, as iemand een jood af titel van die wet wegneem, dan sal sy beloning ook wegwees. Dan begin Jesus oor loon praat. Hy begin in die bergrede paar keer sê, jy gaan een loon kry, jou loon sal groot wees in die hemel. Maar jy moet die evangelie so lees, soos ons gesê, die boek lees. Dan kom Jesus eindelijk in Matteus 20, en los hy die probleem op van die loon. Dan vertel hy een verhaal, jy sal onthou, van arbeiders wat op verskillende tye gehuur word. Een ou word 8 uur die oggend gehuur, die ander ouens 5 uur. Wat is die loon? Selfde, 1 denarius. En dan trek die ouens in hulle vakbond te groot krul en hulle is baie kwaad. Die ouens wat 5 uur begin het, 1 uur oggend 8 uur begin het en die ouens wat 5 uur begin het sê genade. En dan sê die eienaar: "O, dit is wie ek is. Dis my genade. Ek is oop vir almal." So die hele idee, die hele theologie van rangorde, kom uit die kerk uit, kom uit die Nuwe Testament uit. Die Nuwe Testament, as ons nou ook net weer kan teruggaan na Openbaring 21, hy wat oorwin sal dit alles kry. Nie sal 30% kry of 60% of beter kry nie. As jy oorwin, kry jy alles. Christus is die groot gelykmaker. Of jy saam met Lukas 23, wat sê vers 3:44 se man, in jou laaste asem tot bekering kom, of jy saam met Timoteus en 1 Timoteus 1 vanaf jou grootmoederse dae af die Here ken, die gelykmaker is geloof, Christus is die Here, om hom te sien. So daar is nie rangordes nie, so ek, excuse, ek hoop nie het gehoor, dat ek sê daar is verskillende vlakke, en die Christene is met eens priesters, met eens slawe, met eens. Vir dieselfde rede het ons Openbaring 19 gedoen het, die kerk is tegelijk die genooides na die bruilof, as die bruid van Christus. Iemand het my eendag kon vertel, iemand wat hier gepraat het, het ouwens kon verwarring sê, jy moet toch seker maak, jy is die bruid en nie die genooides, dan gaan jy beter plek hee. Nou, dink net een bykie, as die hemel ook weer beter plek hee, dan sit weer competitie. Dan sit ons nie genade nie. Wat het dan verander van die aarde af? Dan moet ek teen julle competeer en julle teen my om te kyk wie gaan die beste plek kry. En dan moet ons saam met die fariseer in Lukas 18 vers 9 tot 14 voor God staan en sê, Here, kyk wat het ek gedoen. Hoekom? Dis nie fair wat hulle gedoen het nie. Here, ek het 3 jaar langer geglo as hulle. Dit gaan gebeur, die hemel gaan 'n verskriklike plek wees as daar rangorde is. Maak het sin? Baie dankie vir 'n goeie vraag. Nog eenetjie dan sal ons klaar. Asseblief. Ons maak nog 2, ons het nog so'n tydjie, asseblief. Ja, ons is nou nie vanavond met die Esegiel besig, nee, skie, so, kom ons hou by Openbaring, maar dit is gewoon een aanspreekvorm, nie waar nie. Dit is gewoon een stylverskynsel ook by Esegiel, nie waar nie. Dit is een uniekheid, kom net by Esegiel voor, jy is reg. Maar as ons Esegiel lees, kan ons dit so bykie ontrafel. Goed, asseblief. Nee, ek weet ook nie. Jy het my.
Ek dink nou, bedoel jy nie Matteus 18 waar Jesus sê ons sal soos engele wees of so nie. Maar ek weet nêrens waar Johannes sê ons sal soos hy weet. O, Johannes die Doper, ok, ek is met jou, dis Matteus 11, ja, sorry, ek dog, jy, wat ons praat nou van, ek dog van Johannes die Apostel, ja, dis Matteus, dis Matteus 11, nee, ja, dis net so, dis reg, jy het hom, daar sê, so onthou wat Jesus doen, kom ons dink net gauw die context, wat ons met elke tekst in context lees, Johannes die Doper word, dis in die proces wat Johannes die Doper sterf, Matteus 11, en Jesus is bezig om die skare aan te vat, hy sê, ek weet nie wat julle wil hê nie, Johannes die Doper het in die woestijn gegaan, hy het kameelklere gedra, sprinkane geet en julle sê, hy is 'n demoon. Hy sê, die seun van die mens het gekom, hy het geëet en gedrink en toe sê hy is 'n vraat en 'n wijnsuiper. Hy sê, Johannes en ek het vir julle op die fluit gespeel, soos kinders en julle wou nie dans nie, ons vir julle muziek gemaakt. Hy sê, wat wil julle hê, wil julle Johannes sê, wil julle my hê, julle is met niks tevrede nie. Maar dan sê Jesus ook, dan begin hy die beeld gebruik, hy sê, van het die profete daar was, was aan niemand groter nie as die Doper. Jesus sê, van alle profete in die Oud Testament, wat Johannes, wat Jesus dus bedoel, die profete van die Oud Testament eindig by die Doper. Hy sê, maar nou in die Koninkryk is die kleinste, en dis Matteus, groter as Johannes. En nou moet die Matteus gaan lees, doen jy nou een guns, dan gaan lees jy nou Matteus 18 vanavond. Dan gebruik Jesus hierdie radikale nuwe beelde. Hy gebruik die beeld, dis daar waar Jesus is die eerste ou wat gedoen het, wat die mafia ding gedoen het, wat die mafia altyd sê, you mess with my people, you will wear cement shoes. Die mafia. Nee, Jesus sê, julle sik om te vir my kleinkies, ek sal vir julle blok om julle voete sit, en julle sal nie see swem, meneer. So ek geef julle cement skoene. So Jesus dreig hulle. So hy sê, wie aan een van my ou kleinkies, oligoi in Grieks, aan een van my ou kleinkies raak. Dan begin Jesus daar beeld gebruik, die kleinkies. Dan gebruik hy Matteus 18 vers 1 tot 4, hy tekst het allemaal so verkeerd verstaan. Hy sê, as julle nie verander in soos kinders word nie, hy sê nie, jy moet soos kinders glo nie, net my oma dit geglo, en baie mense wat nie die Bybel ken nie. Hy sê, jy moet kinders word, een teknon, so daar gebruik hy beeld, as jy nie verander in 'n kind word nie, as jy nie een kleinkie word nie, een oligos, een kleinkie, as jy nie weerloos raak nie, so dis Jesus een ginsling beelde, so wat hy wil sê, by hom draai alles om, dis die punt van Johannes die Doper, hy is die grootste, maar Jesus sê, nou in my koninkryk is die geringste groter as die Doper. Lekker as ons die tekste by mekaar kry, nee. Maar jy sien, ek is moedswillig, want my oma het my altyd getormenteer met daai ding, het staan iewers. Is daar nog iemand laaste, dan maak ons klaar, wat iewers iets sê, dan is ons laaste vraagje, wat ons moet openbaring mooi afrond. Ek skies net, maar ons net by openbaring bly na help het, ja. Tjo, ek kan nie praat oor wat die prediker gesê het nie, die aard van die saak, ek het nie gehoor nie, maar Johannes sê nie Jesus sit op die troon, hy sê God sit op die troon, so dis duidelik, hy noem Jesus die geslagte lam in openbaring, so nêrens sê, ek bedoel, as ons net Johannes reg is, die troon is die troon van God, Paulus praat van die troon van Christus, in 2 Korintiërs 5 sê, ons sal allemaal voor die troon van Christus verskyn, Johannes gebruik nooit die beeld so nie, so as ons net met Johannes werk, net met openbaring, dan praat ons van hom wat op die troon sit, en die lam, onthou jy in hoofstuk 21, so nooit sit Christus op die troon in hoofstuk in openbaring nie, want hy wil hom voorstel as die geslagte lam, God is op die troon, maar Paulus het geen probleem om te sê, ons gaan voor die rechterstoel van Christus verskyn nie, voor die troon, dan waar hy is op sy troon, so die troon is die beeld van beheer, 1 Korintiërs 15, hy het al die mag, dan gee dit oor, die vraag van beheer is 'n ander gesprek, die enkele grootste verwarring, dink ek, wat ek het een keer by George Bernard Shaw iets geleer, mens moet wacht dat die idee kan ryp word. Een ding wat ek te gauw gesê het, is, klomp ons my verkeerd verstaan, ek self sê ook, hierdie ding van beheer, daar is geen tekst in die hele Bybel wat sê God is in beheer nie, nêrens. En toe het mense my verkeerd verstaan, asof ek sê God is nie in beheer nie. Maar my vraag is, hoe praat God oor God?
En nou het ons besluit, ons maak ons taal, God is in beheer. Maar elke keer als God verskyn, is Godse woorde wat? Wat sê Jesus as hy op die see loop? Hy sê nie, toe maar manne, ek is in beheer nie. Hy sê, ek is by julle. Markus 6, Johannes 6. Wat doen God as hy opdaag in Rigter 6 by Gideon? Hy sê nie, toe maar Gideon, ek is in beheer nie. Hy sê, ek is by jou. Wat sê vir Josef in Genesis, Genesis 39, nee, dis Genesis 38, sê daar in die tronk, is eintlik Genesis 39, as Josef in die tronk sit, en die Here was by Josef. So die, al wat ek voorpleit is, Godse almag word deur God self uitgedruk, as ek is by julle. So Godse beheer is relationeel. En ek het die idee, die beheertaal kom uit die modernistische wereld uit, het kom uit die middeleeuwe uit. Die Nieuwe Testament gebruik het nooit. As jy vir Paulus gesê het, God se beheer, dan sal Paulus sê, nou, vertel my, wat verstaan jy nou nie van God nie? Is hy nie by jou nie? Nee, hy is in beheer. Sê Paulus, nee man, maar God is by jou. Hy is Immanuel, hy is hier. Nee, maar betekent hy is nie beheer nie? Paulus sê nie, maar denk jy nou soos een Griek, het jou beddings geslaan. Want dis die Grieke wat het gedink het. Ek het so'n boekie geskryf, ek sal volgende week saambring oor Godse wil. Die ou Grieke het daai probleem gehad, nie Paulus nie. Dit kom uit die vierde eeuw uit daai soort taal. Is God in beheer? Is jou streepie getrek? Wat moet gebeur, sal gebeur? Daai taal is nie Nieuwe Testament taal nie, ons dink so. Die moslims gebruik dit, inshallah. Die Nieuw-Age ouwens gebruik het, die Nieuwe Testamentse taal oor Godse almag is, ek is by julle al die dae, ek is op my troon, ek mag afgelei sê, hy is in beheer, maar Stefan het net gekies om die Nieuwe Testamentse taal te praat, en lyk vir my is nog bykie te gauw, lyk vir my mense wil nog in beheer wees, en ek vermoed in 'n wêreld waar hy niks verstaan nie, gebruik ons sulke taal, beheer. Hoe minder ek verstaan, hoe meer moet ek maar sê, ek verstaan niks, maar ek dink daarom die Here is in beheer. Het klink vir my bietjie klein gelowig. Ek sê, die Here is by my. Ek sien hom oral. Dis hoe ek oor sy beheer praat. So ek sê nie, in afgeleide sin, al wil ek het nie eintlik sê nie, hy is nie in beheer nie. Ek sê, hy is die almagtige, die skepper van die hemel en aarde, alle mag is syne. Maar God het nie beheer issues en control issues nie. Hy is nie in command en control nie, dis linker brein middeleeuwse rationalistische taal. Nieuwe Testamentiese taal is, ek is by julle, ek is die Heer, ek is hier, ek is in jou midde. Maak het sin? Maak het sin, goed. Maar ek sal nie weer die preek nie, want dit, elke ou sê vir my, jy moes jy over het sê, God sien beheer. En sê ek, ek help jou net in jou taal, maar dit help jy. Mense is een filtersblok om die Heer te hoor, dink ek. Agapetoi, geliefdes, dankie, het was lekker. So die Heer wil, gaan ons volgende week na Jesus, sy geboorte verhaal. Ek gaan boor by Jan, en dan gaan karring ons daar. Dit gaan wonderlik wees. Julle kan nie glo nie, as julle gedink het, openbaring is mooi. Die mooiste ooit is die geboorte verhaal van Jesus. Dis my gunsteling tekste, as dit nie openbaring is nie. Kom, ons sluit af. Heere, baie, baie dankie dat u ons in die volle waarheid lei. Dankie, Heere, dat u in die hemel en op aarde die Heere is. Dankie dat die engele dit sê en dat ons dit agterna sing. U is die almagtige, Heere, voor u buig die nasies, aan u voete kan ons neerval. Dankie dat ons konings en priesters is. Dankie, Heere, dat ons gewas is in die bloed van die lam. Dankie dat ons 'n toekoms het. Heere, hou ons hande vas, as ons nou huis toe ry, want is donker, pas ons op, Heere, as ons gaan slaap en as ons opstaan, laat u naam verheerlik word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied in die hemel, en op die aarde. Amen. Vrede.